Geliefdes, genade en vrede vir elkeen van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons lees vandag saam uit Eksodus. Ons gaan lees vanaf Eksodus 2 vers 23 tot aan die einde van Eksodus 3 vers 10. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Die jaar het verby gegaan en die koning van Egypte het te sterwe gekom, maar die Israeliete het nog steeds gesug en gekreun onder die swaar werk. Hulle geroep om hulp het tot God opgegaan. God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isaac en Jakob gedink. Hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem. Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, 'n priester van Midian, opgepas. Hy het die klein vee diep die woestyn ingejaag, totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy nader kom, om te kyk, roep God na hom uit die doringbos, Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie, trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarna sê die Here, ek het die elende van my volk in Egypte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van Egypte te bevry en om hulle daarvandaan te laat trek na 'n goeie en uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit is die land van die Kanaaniete, Hetiete, Amoriete, Ferisiete, Hewiete en Jebusiete. Die noodkrete van die Israeliete het my bereik, en ek het ook aanskou hoe Egipte hulle verdruk. Daarom stuur ek jou na die Farao toe, sodat jy my volk die Israeliete uit Egipte kan bevry. Ons teksverse is Eksodus 2 vers 25 en Eksodus 3 vers 7. Nou 2 vers 25 sê, hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem. 3 vers 7 sê, daarna sê die Here, ek het die elende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor, ek het hulle lyding ter harte geneem. Ons lees tot sover. Geliefdes, in Egipte het daar 'n nuwe koning aan bewind gekom wat niks geweet het van die geskiedenis af nie. Hy het nie geweet van Josef nie, en ook nie van wat God deur Josef vir Egipte 4 eeue van tevore gedoen het nie. Die koning het besef dat daar veel meer Israeliete in Egipte was as Egiptenaars self, en hy het dit beskou as 'n bedreiging. Hy was bekommerd dat indien 'n vyandige mag teen Egipte sou optrek, die Israeliete met hierdie vyand sou saamspan om teen Egipte te veg en die land so sou oorneem. Ons kan tot 'n mate verstaan wat die Farao se ongemak was. Gevolglik is daar 'n ernstige poging aangewend om Israel se aanwas, hulle getalle, te beperk. Eksodus 1 vertel vir ons hoe die Egiptiese koning beplan het om die Israelitiese populasie te beheer. Slawedrywers is oor die Israeliete aangestel en hulle is gedwing om vir die Farao twee stede, naamlik Pitom en Rameses, te bou. Die Israeliete is hardhandig behandel en die lewe is vir hulle baie sleg gemaak met sware slawewerk. Hulle moes klei uitgrawe om bakstene mee te maak, hulle moes bouklippe kap en op die landerye werk. Hierdie maatreëls van die koning was egter nie so effektief nie. Want
die teenoorgestelde het gebeur as waarvoor hy gehoop het. In Eksodus 1 vers 12 lees ons, maar hoe meer die Israeliete onderdruk is, hoe meer het hulle geword en hoe meer het hulle oor die land versprei. Die Egiptenaars het op daardie stadium baie bang geword. Farao het toe 'n verdere bose plan beraam. Wat het dit behels? Sifra en Pua, twee Hebreëse vroedvroue, is opdrag gegee om die Israelitiese seentjies direk na hulle geboorte dood te maak. Die vroedvroue het God egter getrou gedien en het nie die koning se opdragte uitgevoer nie. Die Farao het so desperaat geword dat hy uiteindelik die bevel gegee het om al die pasgebore seentjies van die Israeliete in die Nyl te gooi sodat hulle moes verdrink. Soos ek verlede week gesê het, geliefdes, die volk van die Here was glad nie meer die eregaste van die Farao nie. Israel was vir die Egiptiese koning 'n plaag wat hy moes beheer en as hy kon selfs uitwis. Die vriendelikheid en die gasvryheid waarmee hulle in Egipte ontvang is, het plek gemaak vir die ergste onderdrukking en die gewelddadigste tirannie denkbaar. Van die môre tot die aand het Israel gesug en gekreun onder hierdie wrede omstandighede en harde arbeid. Maar dan verskuif die toneel na daarheen waar die Israeliete se geroep om hulp opgegaan het na die Here. Hierdie volgende toneel vertel ons van verskeie eienskappe wat God het. Ons fokus nou egter op een hiervan. En dit is, God ken sy kinders en hulle omstandighede. Hoor mooi, God ken sy kinders en hulle omstandighede. Ons teksvers sê, hy het die nood van die Israeliete gesien en dit ter harte geneem. In die ou vertaling staan daar, en God het die kinders van Israel aangesien en God het hulle geken. Ons tweede teksvers het dieselfde gedagte in. Ek het die elende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. In die ou vertaling staan daar, ek het duidelik gesien die elende van my volk wat in Egipte is en ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Om saam te vat, ons twee teksverse sê letterlik dat die Here die Israeliete geken het en dat die Here hulle elende geken het. Nou dit ontlok twee vrae. In die eerste plek, wat beteken dit as die Bybel sê God ken iets of iemand? En die tweede vraag is, wat is die waarde hiervan vir ons vandag? Nou dit is hierdie twee vrae waarop ons gaan fokus en dit is hierdie twee vrae wat ons gaan probeer beantwoord. Nou kom ons begin by die eerste vraag, wat beteken dit as die Bybel sê God ken iets? Nou die Hebreëse woord wat ons vertaal met ken is yada. Hierdie woord yada beteken veel meer as om bloot net die feite van 'n bepaalde onderwerp te ken. Die begrip sluit onder andere in die gedagte van besorgdheid, ontzag, intimiteit, ervaring, sowel as alwetendheid. Om mooi te verstaan wat yada beteken, moet ons gaan kyk na ander teksgedeeltes in die Bybel waar die woord nog voorkom en hoe dit dan nou in daardie verskillende kontekste
gebruik word. So ek het so 'n paar verse waarna ons moet kyk vandag. En die eerste vers waarna ons gaan kyk is Spreuke 12 vers 10. Daar staan: die regverdige sorg goed vir sy diere, maar die goddelose is wreed. Letterlik, die regverdige ken die lewe van sy dier. Dit wil sê, die regverdige weet wat die behoeftes van sy diere is, hy reageer daarop deur vir sy diere te sorg. Hier word yada gebruik om besorgdheid en versorging aan te dui, wat in 'n skerpe kontras staan met die goddelose se wreedheid. Yada sluit proaktiewe optrede in. Ons kom by die volgende vers, 1 Samuel 2 vers 12. Maar Eli se seuns was slegte mense, hulle het nie met die Here rekening gehou nie. Letterlik, hulle het die Here nie geken nie. Nou geliefdes, natuurlik het Eli se seuns van God geweet, hulle het immers in die tempel gewerk, maar in hierdie konteks word ons begelei om te verstaan dat hulle nie ontsag vir die Here gehad het nie. Die seuns van Eli het hulle nie aan die Here onderwerp nie, hulle het ook nie aan hom erkenning gegee nie. Die Bybel sê, hulle het God nie geken nie. Ons kom by die derde vers, Genesis 4 vers 1. Die mens het met sy vrou Eva gemeenskap gehad en sy het swanger geword. Letterlik, en die mens het Eva sy vrou geken en sy het swanger geword. Nou geliefdes, dit beteken nie dat Eva swanger geword het net nadat Adam homself aan haar voorgestel het nie. Nee, in die vers is yada 'n eufemisme vir geslagsgemeenskap. So yada kan verwys na baie persoonlike en intieme kennis. Ons kom by die volgende vers, die vierde vers, dit is in Genesis 25 vers 27. Esau was 'n ervare jagter, 'n man van die veld. Letterlik, Esau het geword 'n man wat jagkuns ken. Almal van ons weet wat jag is. Min van ons het al werklik gaan jag en 'n bok geskiet. Die teks wil ons vertel dat Esau nie net geweet het wat jagkuns is nie, maar dat hy 'n ervare jagter was. Hier word yada aangewend as 'n sinoniem vir ervaring. Met ander woorde, yada beteken ook kennis wat deur eerstehandse ervaring opgedoen word. Ons kom by die laaste, die vyfde vers waarna ek wil verwys, en dit is daar in Psalm 139 vers 1 en vers 2. Waar staan, Here, U sien dwars deur my, U ken my, of ek sit en of ek opstaan, U weet dit, U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Dawid gebruik in hierdie psalm die feit dat die Here hom ken, dat die Here hom yada as vertrekpunt om God se alwetendheid, sowel as sy alomteenwoordigheid, te beskryf en te besing. Hy skryf daarso, gaan lê ek in die doodryk, ook daar is U, gaan ek na die ooste of die verre weste, ook daar hou U hand my vas. So hy gebruik hierdie woord yada heeltemal in die konteks van God se alwetendheid, sowel as alomteenwoordigheid. Nou hierdie gedagte van volkome en volmaakte kennis kry ons ook in die Nuwe Testament. In Johannes 2 vers 24 en 25 staan daar: maar Jesus het hom nie op hulle verlate nie, omdat hy alle mense ken.
Hy het nie nodig gehad dat iemand van die mens getuig nie, want hy het self geweet wat daar in die mens is. Dit kom nou uit die nuwe direkte vertaling uit. Die volgende vers, Johannes 10 vers 14 en 15, dan is Jesus aan die woord, hoor net wat sê hy, ek is die goeie herder, ek ken my skape, en my skape ken my, net soos die Vader my ken, en ek die Vader ken, ek lê my lewe af vir die skape. Hierdie laaste vers wat ek nou net gelees het, getuig ook van meer as kennis. Dit sê ook iets van verhouding. Christus staan in 'n bepaalde verhouding tot sy skape en sy Vader. Goed, terug by Eksodus. Met hierdie nuwe begrip vir die betekenis en die gebruik van die woord Yada, moet ons weer 'n keer na ons teksverse luister. Eksodus 2 vers 25, en God het die kinders van Israel aangesien, en God het hulle geken. Eksodus 3 vers 7, ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor, ja, ek ken hulle smarte. Met ander woorde, geliefdes, God was baie meer as maar net terloops bewus van die Israeliete en hulle omstandighede. Nee, die Here het 'n persoonlike, intieme, volkome en volmaakte kennis en verstaan van die Israeliete en hulle lyding gehad. Hy het meer as presies geweet wat die Egiptenaars aan sy kinders doen. En dit was alles behalwe hoor sê wat by die Here uitgekom het. Geliefdes, God het regtig. Hy het regtig die nood van Israel geken. Regtig. Hy het dit geken. En dit bring ons dan nou by die tweede vraag. En die tweede vraag is, wat is die waarde hiervan vir ons vandag? So, dit wat ons nou gehoor het, is alles mooi en goed en baie mooi, maar so wat? Wat beteken dit nou vir my vandag in Bloemfontein in die jaar 2022? Liefdes, soms behandel die lewe ons asof ons slawe is. Asof ons, soos die Israeliete van destyds in Egipte, 'n plaag is wat beheer en selfs uitgewis moet word. Ons word siek. Ons ly aan depressie. Ons geld raak op. Ons geliefdes sterf. Ons verhoudings misluk. Ons loop swaar gebuk onder ons sonde las. Van die môre tot die aand is dit 'n gesig en 'n gekreun onder die sware en die harde realiteite van ons omstandighede en ons sonde. Dit is dan wanneer ons wil weet of die Here ons ken. Dit is dan wanneer ons vra of God weet van die lyding en verdrukking waardeur ons worstel. Dit is wanneer die sweephoue van die lewe ons tref en die hale oor ons lê, dat ons wil weet waar die Here is en of hy dit sien. Of hy gehoor het van die ongeregtigheid wat ons aangedoen word. Dit is wanneer hierdie gevalle en gebroke wêreld, hierdie slawehuis waarin ons is, ons liggame verteer en alles van ons al weggevat het, dat ons wil weet of die Here met ons simpatie het. Geliefdes, uit die skrifgedeelte is die antwoord baie duidelik. Ja, God ken ons. God ken jou.
God ken ons elende. God ken jou elende. Die Here het 'n persoonlike, intieme, volkome en volmaakte kennis en verstaan van sy uitverkorenes en hulle lyding. En God dan ook, gaan dan ook nou nog verder. Hy assosieer met ons deur Jesus Christus. Oor hom en sy lyding het Jesaja geskryf in Jesaja 53 vers 3. Hy was verag en deur mense verstoot. 'N man van lyding wat pyn geken het. Wat pyn yada het. Die Here Jesus het een soos ons geword en toe hy as mens verskyn het, het hy eerstehands ervaar wat die mens se lyding en nood is. En omdat Christus soos ons hierdie gebrokenheid ervaar het, het hy inderdaad 'n volkome en 'n volmaakte empatie met ons. En daarom, geliefdes, moet ons sonder huiwer en met vrymoedigheid na hom toe gaan met ons sonde en met ons elende, wat dit ook al mag wees. Hy is immers ons getroue en barmhartige hoëpriester. In Hebreërs 2 vers 18 staan daar, omdat hy self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. Geliefdes, die Here het baie meer empatie met ons as wat ons besef. Dit is die goeie nuus van die evangelie. Dit is die goeie nuus van hierdie gedeelte wat ons gelees het. Mag dit ons bemoedig dat God ons omstandighede ken. Mag dit jou vertroos dat God jou ken. Amen. Kom ons sluit die oë. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, ons dank U dat U ons ken. Dat U ons omstandighede ken. Here, dankie dat U met ons empatie het, soveel so, dat U U seun gestuur het, om ons straf te kom dra aan die kruis. Dankie Here Jesus, dat U ons getroue en barmhartige hoëpriester is, dat ons met vrymoedigheid na U toe kan kom, met ons grootste sondes, en ook met ons grootste elende. Heer Heilige Gees, ek vra dat U ons nabij sal wees, dat U ons sal vorm en lei elke dag, om meer en meer Gods beeld te vertoon. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen en almal wees. Amen.